Angus is meer as 100 jaar al in Suid-Afrika en ons het 'n baie diverse ras met die groot genepool wat ons daar het. So Angus is aangepas in Suid-Afrika en die genootskap se doelwit is om bulle en diere te teel vir die kommersiële mark en vir die stoetmark daar buite wat vleisbeesrasse oor die algemeen in Suid-Afrika verbeter. Ons as die Angus Genootskap van Suid-Afrika het besluit om 'n bietjie meer inligting aan die kommersiële teelers deur te gee en die teelers daar buite oor kruisteeling en die voordele wat Angus vir jou bring in kruisteeling. Elke boer in sy eie omgewing het sy uitdagings en dit maak nie saak met watter ras jy boer in Suid-Afrika en watter omgewing jy boer nie. Die tyd wat jy bespaar deur kruisteeling met Angus te doen, is van onskatbare waarde. Op die ou einde gee dit vir jou fenomenale kalf wat jy kan bemark by die voerkraal. En ons as Angus Genootskap wil diere teel wat funksioneel doeltreffend is en kan werk in ons mark in Suid-Afrika.